Goeiemôre geliefdes in die Here Jesus, ek groet u een en elkeen in die kosbare en dierbare naam van ons Here Jesus Christus. Dit is vir my heerlik om vanoggend saam met u hier te kan wees. Ek weet dit is lekker koud daar buite, maar dit is soveel warmer hier tussen ander kinders van die Here. Daar is 'n heilige vuur wat warmer maak as wat 'n heater of 'n kombersie dit kan doen. En ek is baie dankbaar om dit vanoggend saam met julle te kan deel. Hier kan my sitplekke inneem. Ek wil dan nou, terwyl dit ons gebed was, dat die Here met ons sal spreek en dat sy woord lig in duister sal bring, vir u nooi om vir my die Bybel oop te maak by Jakobus 1, en ons gaan saam lees vers 13 tot 18. Jakobus 1, vers 13 tot 18. Nou ek wil terwyl u daarin blaai vir u motiveer om tog maar asseblief die Bybels kerk toe te bring. Ek weet ons gooi dit op die skerm en is gerieflik en gemaklik, maar ek wil regtig u motiveer dat u die Bybel sal saambring en dan saam met ons sal kyk na die versies en dan as ons terug na dit verwys, dan is dit lekker maklik om terug te kyk en te sien wat die Here vir ons sê en waar hy dit vir ons sê. Jakobus 1 vers 13 tot 18. Ek gaan dit egter op die skerm ook sit. Toe die selfone net so uitgekom het, want my Bybels wat ek gebruik is omtrent almal elektronies, toe die tannies in die kerk vir my baie kwaad geword, want toe dink hulle ek speel Candy Crush in die kerk, maar eintlik het ek net my Bybel daarop gehad. Maar ek verstaan, so as jy jou Bybel op jou foon ook wil gebruik, is meer as welkom. Jakobus 1 vers 13 tot 18, daar staan: Laat niemand, as hy in versoeking kom, sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Elke goeie gif en elke volmaakte gawe daal van bo af neer, van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons as eerstelinge van sy skepsele kan wees. Ons lees net tot daar uit die woord van die Here. Kom ons sit net so, en dan sluit ons die oë, en dan bid ons saam. Vader, as ons vanmôre ons oë sluit, en ons harte ophef tot die hemel, dan bid ons nie net sommer maar vir God nie. Ons aanbid die skepper van die hemel en die aarde. Ons aanbid die Vader van ligte. Ons aanbid die een voor wie die serafs juig, heilig, heilig, heilig is die Here van die leerskare. Ons aanbid hom wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Ons aanbid die Alfa en die Omega, die leeu en die lam, die ewige, die Here. Vader, en wanneer ons gedagtes daarna laat neig, dan word ons klein in onsself en vra ons, wie is ons, dat ons voor hierdie God mag staan. Dan vra ons soos Dawid, wie mag kom op die heilige berg, wie mag gaan in die heilige woning. En Here, dan besef ons, dit is nie deur ons nie. Dit is nie deur die suiwerheid van ons harte of van ons lewens nie, dit is nie deur ons eie heiligheid nie, maar deur die genade en die kruisoffer van Jesus Christus.
En daarom, Vader, gewas in die bloed van die almagtige Jesus Christus aan die kruis, kniel ons in hierdie oggend voor u troon en bid ons die woorde van daardie lied, spreek Heer, want u dienaar luister. Spreek Heer, want u woord bring lig in duister. Vader, mag u deur u Heilige Gees met elke mens in hierdie gehoor vandag, met myself ook, kom ontmoet. En mag u ons seën in u reikhalsende genade en almag. Mag u dit wat in ons harte leef, kom aanspreek vanoggend. En Here, mag u in alles altyd verheerlik wees. Amen. Baie dankie. Niemand is ooit so lus vir 'n stukkie sjokolade soos iemand wat op 'n dieet is nie. Niemand is ooit so honger soos die persoon wat besig is om te vas nie. Niemand skinder so lekker soos 'n persoon wat probeer om op te hou skinder nie. En het jy nou al vir jouself gesê dat jy nie gaan kwaad word op die pad nie? Want dan moet jy jouself regmaak. Hulle sal taksies invoer om voor jou in te ry en dood te stop in die middel van die pad sonder om hulle hazards aan te sit. Versoeking is 'n vyand wat oor ons almal se pad kom en 'n vyand vir wie elkeen van ons al gesneuwel het. Ons as mense sukkel maar met versoeking. En boonop is die raad wat daar in die wêreld is oor hoe ons met hierdie versoeking moet deel, hoe ons daarmee moet handel, amper belaglik. Party mense sê dat as jy versoek word deur 'n sekere ding, dat jy dit moet vermy totdat jy oor dit is. En hoewel ek saamstem met jy jouself nou nie noodwendig in 'n plek moet gaan sit waar jy versoek word nie, kan jy ook nie vir ewig versoeking vermy nie. Jy gaan met jou padwoede maar weer agter 'n stuurwiel moet inklim. Jy gaan weer verby iemand loop wat rook. Jy, as jou oë dwaal, gaan maar weer ergens in jou lewe aantreklike mense raak sien. My arme vrou het so gelei oor versoeking, sy het maar met my getrou nadat sy my elke Sondag moes sien. As jy sukkel met hoogmoed, dan sê jy dalk sulke goed. Sommige mense sê dat jy jouself net moet besig hou. Ander sê jy moet vir jouself iets alternatief soek om jouself meer te vermaak. Party mense sê dalk selfs dat jy 'n vriend of 'n vriendin moet gaan soek wat jy moet bel as jy in die versoeking kom, sodat hulle jou kan help om die versoeking te vermy. En hoewel ek dink dat dit miskien kan werk, het ek gedink dit sal goed werk behalwe as jy sukkel met skinder. Want as jy 10:00 in die aand vir Susan bel, nou nie vir Tannie Susan nie, sommer net 'n Susan bel, maar as jy 10:00 in die aand vir Susan bel en sê, jy het nou net die sappigste nuus gehoor wat jy in jou lewe gehoor het en jy is versoek om te skinder, kan ek jou waarborg, jy gaan nog alles vertel voor jy daai foon neersit. Die wêreld het ongelukkig nie 'n enkele wapen teen versoeking nie. En dis 'n algemene stryd. Dis iets waarmee ons almal sukkel. Ek is doodseker dat elke kind van die Here al op 'n plek gekom het in hulle lewe waar hulle gesê het, Here, ek wil so graag ophou met hierdie ding. Ek wil ophou om lelik te praat. Ek wil ophou om te skinder. Ek wil ophou om in my hart mense te verwyd. Ek wil ophou om so sleg te reageer. Ek wil ophou om so kwaad te word vir my kinders dat ek hulle wil ruk. Ek wil ophou om dit te doen of ek wil ophou om dat te doen. En as jy jouself weer kan kry, dan kom jy by 'n punt waar jy besef, ek het dit maar weer gedoen. Paulus is vir my die beste wat op 'n stadium amper moedeloos uitroep, die goeie dinge wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar die slegte dinge wat ek nie wil doen nie, dit doen ek aanhoudend. Versoeking is iets waarmee ons almal sukkel. En as 'n mens gaan rondlees, dan kom 'n mens agter, daar's amper niemand wat vir 'n mens raad het daar in die wêreld nie. Gelukkig
is ons nie in die wêreld nie. Sien, Jakobus skryf hierdie brief aan gemeentes wat in die verstrooiing is. Dis Joodse gelowiges wat reg oor Asië en Europa verspreid was en wat die Here Jesus Christus aangeneem het. En wanneer hy aan hulle skryf, skryf hy aan mense wat in verskriklike moeilike omstandighede was. Hulle het geleef in 'n tyd waar as jy 'n Christen was en die gereg het daarvan uitgevind, dan het jy 'n groot kans gestaan dat hulle jou sal of in die tronk gooi of sommer net vermoor. En wanneer Jakobus vir hulle skryf oor versoeking, is dit nie die versoeking wat die stukkie koek in die yskas het wanneer jy op 'n dieet is nie. Dis die versoeking om te sê ek ken hom nie, wanneer hulle kom en jou lewe van jou eis. Maar Jakobus se brief aan hierdie gemeentes is vreemd. Hy skryf nie vir hulle soos wat 'n mens dink hy sal skryf nie. Hy begin nie sy brief deur te sê dat hulle vinnig moet vlug na hierdie plek of na daardie plek van veiligheid sodat hulle onder die verdrukking kan uitkom nie. Nee, ons het laas keer gekyk en gesien hy sê vir hulle, ag dit louter vreugde wanneer julle in allerlei beproewinge val. Omdat julle weet dat die beproewinge van julle geloof lydsaamheid bewerk, en wie kan onthou, die lydsaamheid maak volmaaktheid. En dan kom hy na hierdie tweede gedeelte toe en hy sê nie vir hulle 5 maklike stappe hoe hulle versoeking kan oorwin nie. Hy kom wys vir hulle wat versoeking werklik is en waarin die oorwinning oor versoeking werklik lê. En ek wil sy tweede gedeelte van hierdie hoofstuk wil ek met u bespreek, vers 13 tot 18, in 'n paar gedagtes vandag. En ek gaan begin deur te praat oor die verleier. Wie is dit wat ons versoek? En daarmee saam wil ek graag die woorde van hoofstuk 1 vers 13 tot 14 lees. Daar staan: Laat niemand as hy in versoeking kom, sê ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie en self versoek hy niemand nie. Maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Mense is maar net nie lief daarvoor om die hand in eie boesem te steek nie. Dit is vir ons baie makliker om die blaam vir ons foute ergens anders te gaan soek. Sommige mense blameer enigiets en as hulle niks kan kry nie, blameer hulle selfs die Here vir hulle oortredinge. Daar's voorbeelde in die Bybel daarvan. Adam het die Here blameer dat hy van die verbode vrugte geëet het. Toe die Here vir hom vra, Adam, waarom het jy gedoen wat jy gedoen het? Toe antwoord hy hom met die woorde van Genesis 3 vers 12. Hy sê, en die mens antwoord, die vrou wat U my gegee het om by my te wees. Sy het my van die boom gegee en ek het geëet. In Adam se gedagtes, wie is eintlik te blaam vir hierdie sonde wat oor die aarde geval het? Dis die Here wat die vrou aan hom gegee het. Jona probeer in Jona 4 vers 2 sy eie ongehoorsaamheid regverdig deur te sê dat hy geweet het dat God genadig en barmhartig is en dat hy die mense in Ninive sal red en daarom was hy ongehoorsaam. Dis die Here se goedheid se skuld. Israel blameer in Deuteronomium 1 vers 27 die Here vir hulle ontevredenheid en ongeloof in die woestyn. Die slegte dienskneg in die Here Jesus se gelykenis in Matteus 25 blameer die hardheid van die huisheer vir die feit dat hy sy muntstukke begrawe het en nie daarmee gaan woeker het nie. Paulus spreek in Romeine 3 vers 7 aan mense wat sê dat hulle leuns vertel om die Here te verheerlik, terwyl in Romeine 9 vers 19 hy met mense praat wat sê God bepaal alles en God het bepaal dat ek sonde sal doen, so daarom as ek sonde doen is dit eintlik die Here se skuld. Jy sien, die Bybel is vol mense wat die foute en die sondes en die probleme in hulle eie lewens raak gesien het, maar enigiemand anders, insluitend die Here, daarvoor wil blameer.
En tog leer die skrif ons baie duidelik. Spreuke 19 vers 3, hoor hierdie kragtige woorde. 'n Mens se sotheid bederwe sy weg, maar sy hart is vertoorn op die Here. Daardie versie sê baie mooi, 'n mens se sotheid, sy eie domheid, bederwe sy weg, maak dat sy lewe vol deurmekaarigheid is, maak dat sy lewe uitmekaar uitval, maak dat sy lewe die pad byster raak, en dan wie blameer hy? Teen wie word sy hart vertoorn? Teen die Here. Here, hoe kon U hierdie omstandighede in my lewe toelaat? Here, hoe kon U toelaat dat my huwelik so lyk? Hoe kon U dit laat met my kinders gebeur? Here, hoe kon U dit of hoe kon U dat doen? Maar op die ou einde van die dag was dit ons wat onsself in daardie omstandighede ingelei het. Jakobus was bang dat die gemeentes aan wie hy hierdie brief geskryf het, dalk dieselfde fout sou maak. Hy het nou net vir hulle gesê in vers 2 tot 12, dat die Here soms moeilike tye in jou lewe toelaat om jou te kan vorm, omdat die Here selfs hierdie slegte beproewinge in jou lewe kan gebruik om van jou 'n meer afgeronde en volwasse kind van die Here te maak. En nou is hy bang dat mense wat in hierdie tyd wegdraai van die Here af sê, dit is die Here se skuld. En daarom kom hy en hy kom ontmasker vir ons versoeking. En in Jakobus 1 vers 14 skryf hy hierdie belangrike woorde. Hy sê, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikheid weggesleep en verlok word. Daardie twee woordjies wat hy gebruik, weggesleep en verlok, kom uit die taal van jag en visvang. Dis waar ons die tema vandaan kry. Jakobus beskryf hoe iets met aas uit 'n veilige plek uit weggelok en weggetrek word. Soos wat 'n visserman sal gaan en sal aas aan daardie vishoek sit en allerlei sappies en sousies en goed wat vir die mense verskriklik sleg ruik en wat Marley gewoonlik heeltemal oor haar hande smeer en vir almal gaan laat ruik. Maar daai slegte stinkgoed wat vir die visse so lekker ruik, sit hulle aan daardie hoek en dan gooi hulle daardie hoek in en daardie aas lok die visse. Hulle ruik daai geur en dan is dit vir hulle lieflik om te neem. Maar Jakobus wil hê, en hy gaan nou praat oor die aas, hy wil hê voordat ons kom by die aas, moet ons eers weet wie sit aan die ander kant van die vislyn. Want sien, ons is lief daarvoor om ander mense aan die ander kant van die vislyn te plaas. Om God aan die ander kant van die vislyn te plaas. Om die duiwel aan die ander kant van die vislyn te plaas. Om te sê, dit is die Here wat my verlei het, dit is die duiwel wat my verlei het, dit is my omstandighede of my opbrengs of my ouers of die of dat wat gemaak het, dat ek verlei het. Maar Jakobus kom en sê baie duidelik, deur wie word ons weggesleep? Deur, wat staan daar? Jou eie begeerlikheid. U sien, dit is die sonde wat reeds binne in ons woon, wat aan versoeking sy krag gee. Ons doen nie sonde omdat God ons daartoe bring nie, ons doen sonde omdat ons sondig is. Ons is in sonde gebore en ontvang en daarom het ons 'n natuurlike geneigtheid om van God af weg te draai. 'n Mens sal 'n roofdier nie met 'n wortel kan verlei nie. Jy gaan 'n roofdier 'n wortel kan wys en jy kan geluitjies maak en bewegingkies maak, maar hy gaan nie agter jou aankom nie. En 'n donkie gaan ook nie agter 'n stukkie vleis aanstap nie. Maar 'n roofdier word verlei deur 'n stukkie vleis en 'n esel stap maar agter 'n wortel aan, omdat dit 'n roofdier is en omdat dit 'n esel is. En 'n mens val vir versoeking omdat ons 'n sondaar is. Jy sien, versoeking is nie 'n mag van buite wat my onskuldig meesleer nie, dit is 'n krag wat in my eie begeerte gewortel is. Dit begin reeds in my eie begeerte. Wat sê Eva toe sy die appel wil vat? Dit is 'n lus vir die oë, iets goeds om van te eet.
Nou hierdeur sê ek natuurlik nie dat die duiwel my omstandighede en ander drukpunte nie 'n rol speel wanneer ek versoek word nie. Die duiwel kan 'n mens versoek. Die duiwel het Eva in die tuin versoek. Die duiwel het die Here Jesus in die woestyn versoek. Maar die krag van daardie versoeking is gewortel, kry sy hakplek, sodat dit ons kon wegsleep deur die sonde wat reeds binne in ons woon. Ek hoor vandag hoe mense nog steeds die blaam van sonde wegskuif van hulle self af. Hulle sê, ons Botas, ons is maar 'n hemerige klomp, jong, jy gaan nie dit uit ons uitkry nie. Ek is maar kort van draad en my pa was en my oupa was en jy wil nie sy oupa geken het nie. So, dis maar net wie ons is, gebore en getore. Ons skuif die blaam vir ons slegte gedrag af op ons familie. Nee, dominee, sê 'n ander. My vrou vat al vir jare lank nie meer aan my nie, daarom het ek toenadering ergens anders gaan soek. Die blaam vir my sonde lê by my eggenoot. Nee, dominee, daar is 'n vloek van alkoholisme op ons familie geplaas. Al die mans in ons familie drink maar en die blaam word op een of ander towerversoeking geplaas. Maar min hoor 'n mens, dit is ek was skuldig, ek het verkeerd gedoen. Kan ek met u 'n getuienis deel? Toe ek in Oos-London was, word ek op 'n stadium siek. En my siektestoestand is stresverwant en dis 'n vreeslike slegte ding om vasgevang te wees, want hoe meer ek stres, hoe groter het my simptome geword. Hoe groter my simptome geword het, hoe meer het ek daaroor gestres. Hoe meer ek daaroor gestres het, hoe meer het my simptome geword. Hoe meer my simptome geword het, hoe meer het ek daaroor gestres. En dit het aangehou en aangehou en gebou tot op 'n plek waar ek naderhand glad nie meer hoop vir myself gesien het nie. En eendag sit ek en ek kla oor hierdie bose kringloop waarin ek vasgesit is en 'n vriend van my merk op en hy sê, "Ag, is jammer jy rook nie, ou. Want as ek 'n sigaretjie vat, dan voel ek darem maar net beter. Daardie sigaret help my net so bietjie om die stres te hanteer." En ek gaan daardie dag en ek gaan koop vir my 'n pakkie sigarette en ek het begin om te rook. Jare later, toe ek het wou weggee, toe ek het wou opgee, moes ek eers by 'n punt uitkom waar ek moes besef, dit is nie my siekte wat daardie pakkie sigarette gaan koop het nie. Dit is nie die persoon wat dit aan my genoem het wat daardie pakkie sigarette gaan koop het nie. Ek het daardie keuse gemaak. Ek het gekies om my hoop en my vertroue, om my genesing, om my gesondheid, om my gemak en my rus eerder in 'n pakkie kankerstokkies te gaan plaas as om dit in die Here te gaan plaas. Om eerder my verlossing in die wêreld te soek as in die Here. Dit was die ongeloof wat reeds in my gewoon het, wat aan daardie versoeking die krag gegee het. Ja, daar was omstandighede. Ja, daar was redes. Ja, daar was mense gewees, maar op die ou einde van die dag is dit net ek wat die sonde gedoen het. U sien, my liewe vriend en vriendin, as ons nie by 'n punt uitkom in ons lewens waar ons besef, ons dra die verantwoordelikheid vir die sondes wat ons in ons lewens toelaat nie, kan daar nie vergifnis en verlossing daarvoor wees nie. Wat is die Bybel se enigste voorwaarde vir vergifnis en verlossing? Weet jy dit? Jy moet jou sonde bely en laat staan. Weet jy wat beteken bely? Die Griekse woord vir bely is homolego. Homo beteken dieselfde, lego beteken die woord. So letterlik in Grieks dieselfde woord. Om te bely beteken om saam te stem. Dit beteken om dieselfde ding te sê.
As die Heilige Gees in my lewe kom en my kom oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel, soos wat die Here Jesus gesê het hy sal doen, as die Heilige Gees kom sê, jy is die skuldige, en ek probeer om die blaam te plaas op my familievloeke, en op my opbrengs, en op my ouers, en op my omstandighede, en op my siektetoestand, en op my verlede, en op watter ander nonsens ek kan uitdink, dan het ek nog nie saam met die Here gestem oor wie die keuse gemaak het om daardie sonde in hulle lewe toe te laat nie. Ware belydenis is om te sê, Here, U is reg. Ek het gesondig. En dis Jakobus se eerste punt. Moenie die blaam van versoeking ergens anders gaan soek nie. Niemand het jou gemaak sondig nie. Niemand het jou forceer om daardie verkeerde optrede te doen nie, ongeag jou omstandighede, ongeag jou verlede, jy maak die keuse om iets in jou lewe toe te laat wat buite God is. Verstaan jy dit? Dis belangrik om te verstaan. Want as ons nie by daardie eerlike eerste gedagte uitkom nie, dan beteken die res van Jakobus se argument niks. Maar hy is nie klaar nie, en ek gaan na die tweede gedagte toe. Hy praat nie net oor die persoon wat die vishoek ingooi nie, hy praat oor die vishoek self. En in vers 15 en 16 skryf hy hierdie ongelooflike woorde. Hy sê, daarna, as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Moenie dwaal nie, my geliefde broeders. Jakobus beweeg met hierdie 2 verse na die volgende deel van sy argument. Ja, ons eie begeertes lok ons en sleep ons weg, maar wat gebeur met ons as ons in die versoeking toegee? Wat gebeur as ons die aas raak sien en daardie hoek byt? En hy sê dit vir 'n goeie rede. Jy sien, ons is geneig om ons probleme groter te maak as wat hulle is en ons sondes kleiner te maak as wat hulle regtig is. Dis maar net 'n ou ietsiekie wat ek doen. Dis maar net 'n ou swakheid wat ek aanwerk. Dis maar net ietsiekie wat ek nog aanwerk. Jakobus, soos enige ander kind van die Here, het versoeking in sy lewe geken. Hy het waarskynlik besef hoe aanloklik versoeking kan lyk, hoe goed dit vir 'n mens lyk, hoe lieflik dit is om in jou lewe toe te laat. Jy sien, versoeking kom nie en hy kom versoek jou soos 'n skoolkind versoek kan word met huiswerk doen nie. Hy kom versoek jou met iets wat vir jou goed en aangenaam en mooi en lieflik kom lyk. En daarom is dit vir hierdie apostel baie belangrik dat wanneer ons oor versoeking praat, ons na versoeking in sy ware vorm sal kyk. Dat ons nie soos 'n vis sal wees wat net die aas raak sal sien nie, maar dat ons sal besef daar is 'n vishoek binne in daardie aas. Hy kom sê vir ons 2 dinge dan. Die eerste is, daar is 'n hoek in die aas. Jy sien, geen vis byt die hoek nie, hy byt die aas. In Genesis 3 vers 6 staan daar dat Eva gesien het dat die vrug goed was om van te eet en 'n lus vir die oë. Dit klink lekker. In Spreuke 5 vers 3 tot 5 praat hy van die slegte vrou. En wanneer Salomo die slegte vrou daar beskryf hy nie iemand wat sleg klink nie. Hy praat van 'n vrou wie se lippe drup met heuningstroop, wie se verhemelte gladder is as olie. Maar op die ou einde is sy bitter soos wilde als, so skerp soos 'n tweesnydende swaard en haar voete daal na die dood. Moses verwys na versoeking as die genot van sonde in Hebreërs 11 vers 25. Spreuke 9 vers 17 tot 18 druk dit vir my so mooi uit. Daar staan, gesteelde waters is soet en brood in die geheim geëet is lekker.
maar hy weet nie dat daar skimme is, dooies is, en dat daar genooides in die dieptes van die doderyk is nie. En tog, al lyk die verleiding vir ons hoe goed en hoe mooi, klink die waarskuwing vir ons dwars deur die skrif, dat as ons aan hierdie begeerte oorgee, as ons hierdie aas byt, dan bring dit sonde en die dood voort. Jy sien, Dawid sien vir Batseba, en sy is vir hom mooi. En ek kan vir u vandag sê, al weet ek dit nie van die skrif af nie, maar in sy hart, in sy gedagtes, het hy waarskynlik vir homself volkome regverdig vir wat hy gedoen het. Hy het homself waarskynlik oortuig dat hy verlief was, of lief was, vir hierdie pragtige vrou. Miskien dat haar man haar nie reg hanteer het nie, en dat hy eintlik die regte man was om vir haar te gee wat sy kan verdien. Sy was vir hom 'n lok vir die oë en vir die hart. En Dawid betaal 'n baie duur les toe hy later self moet erken aan die profeet Jonatan, om haar as sy vrou te neem was eenvoudig 'n sonde. En dan gaan Jakobus verder, die tweede ding wat hy wil sê is, 'n sonde bly nie eenvoudig 'n sonde nie. Met ander woorde, hy bly nie net daar waar jy hom gevind het nie. As 'n vis aan 'n hoek byt, en jy gee bietjie beter aandag as wat ek aan my visstokke gewoonlik gee, nee. Maar as 'n vis aan 'n hoek byt, dan bly nie maar net daar in die water dryf met 'n hoek in die bek nie. Jy trek hom uit. En sonde trek jou uit. Wat sê Jakobus 1 vers 15? Hy sê, hy word weggesleep en weggelok. Hy sê, wanneer die begeerte ontvang word, dan baar dit sonde, en hierdie sonde, wanneer dit tot volle ontwikkeling kom, dan bring dit die dood voort. Jy sien, sonde is niemand se speelmaat nie. Dit kan vir jou dinge wat mooi en goed en aantreklik is beloof, maar dit is ontwerp, dit is gemaak, dit is uiteengesit om ons verder en verder van die Here af te dryf, om ons verder te vat van alles wat God bepaal het, goed en mooi en heilig in ons lewens moet wees. Dit is daar om alles te verwoes, te vernietig, en uiteindelik ons te vermoor. Ek het so 'n bietjie gaan kyk na wat sê die skrif, wat doen sonde in ons lewens, en is verskriklik. Dit verbreek jou gemeenskap met die Here. Jy, liewe vriend en vriendin, liewe kind van God, het die voorreg om die God wat hemel en aarde geskape het, die God wat reg oor hierdie wêreld alles in stand hou, elke muurtjie wat op hierdie planeet loop van bewus is, elke ster sy naam en sy pad gegee het, wat die waters van die see in sy hand hou, sê die skrif, en die sterre van die hemel in sy ander hand hou. Jy het die voorreg om daardie God, die skepper van alle wysheid, persoonlik te kan ken. En jy laat toe dat sonde jou verhouding, jou gemeenskap met hom verbreek. Jesaja 59 vers 2 sê, maar julle ongeregtighede het 'n skeidsmuur geword tussen julle en julle God, en julle sondes het sy aangesig vir julle verberg, sodat hy nie hoor nie. Jy weet, ek het verlang in 'n hoërskool gewerk, en kyk, daar's geen groter liefde as 'n hoërskoolliefde nie. Hulle sal mekaar pouse sien, en klou hulle soos twee seekatte wat mekaar nooit weer gaan sien nie aan mekaar. Dis arms en bene en hande orals. En dan as daar die klok lui, en die twee word nou geforseer om vir 30 minute in verskillende klasse te sit, dan groet hulle mekaar asof hulle mekaar nooit weer gaan sien nie. Dit huil en dit trek en dit hou hande vas so lank as menslik moontlik, want daardie skeiding van 30 minute lank is omtrent die einde van die wêreld.
En ons staan in 'n verhouding met 'n lewende God van liefde en verkoop ons verhouding, ons gemeenskap, ons verbinding met hom vir sonde wat ons in ons lewens toelaat. Is dit nie vreeslik nie? Dit kan die vreugde wat ons in die Here moet vind verwoes. In Psalm 51 vers 7 skryf Dawid, nadat hy Batseba in sy lewe toegelaat het, nadat hy daardie verskriklike ding gedoen het, skryf hy aan die Here wanneer hy bekeer, en een van sy gebede is in vers 14, gee my weer die vreugde van my heil en ondersteun my deur 'n gewillige gees. Here, laat my weer ervaar die vreugde van 'n kind van God is, maar ons verkoop dit vir sonde. Sonde verhard ons harte teenoor die Here. Hebreërs 3 vers 13 sê, maar vermaan mekaar elke dag solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van sonde verhard word nie. Naderhand kry ons onsself nie meer teruggedraai na die Here nie. Naderhand voel ons nie eers meer sleg oor die sonde wat ons doen nie, want ons harte het hard geword teen die Here. Sonde bring tugtiging, Hebreërs 12 vers 5 tot 1. Sonde vernietig geestelike vrug, Galasiërs 6 vers 7 tot 8. Sonde voer oorlog teen die siel, 1 Petrus 2 vers 11. Jy sien, sonde sal nooit die ewige lewe wat die Here vir 'n kind van God gegee het, kan steel en wegruk uit ons hande nie. Maar sonde kan ons so geestelik dood laat lyk, dat as daar so iets soos 'n geestelike dokter was, hy miskien al die masjiene sou wou afsit. Ons speel met sonde. Ons nooi sondes in ons lewens in as hulle klein is, koester en voer hulle, en dan staan ons verbaas as dit die dood in ons lewens inbring. Jy sien, ons dobbel mos nie, ons speel net vir pret, ons skinder glad nie, ons vra net of het julle gehoor, ons glo in vergifnis solank ons nie meer kwaad is nie, ons kyk nie rond nie, maar mooi was nog nooit lelik nie, ons is lief vir almal, maar die helfte van ons familie is afgeskryf. Ons staan daar dieselfde mense verbaas, as hulle al hulle geld weggedobbel het en vir jare in skuld is, as hulle nie meer enigiets persoonliks by iemand hoor nie, omdat hulle vir hulle 'n reputasie opgebou het, omdat hulle naderhand vir soveel mense kwaad is, dat hulle heeltemal alleen is, en dat hulle oë so rondgedwaal is, dat hulle nie meer die skat in hulle eie huwelik kan raak sien nie. Galasiërs 6 vers 7 tot 8 sê, moenie dwaal nie. God laat nie met hom spot nie. Want wat die mens saai, dit sal hy ook maai. Hy wat in die vlees saai, sal uit die vlees verderf maai. Maar hy wat in die gees saai, sal uit die gees ewige lewe saai. Daardie klein sondetjies, daardie gewoonte sondetjies, gooi ons so saadjies in die tuin van ons hart, en ons gee dit water, en ons gee dit sonlig, en ons koester dit, en dan staan ons verbaas, as dit groei, en verderf bring. Gelukkig eindig Jakobus se boodskap nie daar nie. Hy praat in die 3de plek van die verlosser. Jakobus 1 vers 17 tot 18 sê, elke goeie gif en elke volmaakte gawe daal van bo af neer van die Vader van die ligte, by wie daar geen verandering of skaduwee van omkering is nie. Volgens sy wil het hy ons voortgebring deur die woord van die waarheid, sodat ons eerstelinge van sy skepsele kan wees. Jy sien, Jakobus raak amper liries as hy hier in die laaste 2 verse van hierdie gedagte kom, en vir baie goeie rede. Hy het 2 argumente, 2 dinge wat hy baie desperaat vir ons wat met versoeking sukkel wil sê. En die eerste is iets oor God. Iets oor God se karakter, en dit is dat die karakter van God vas
en onveranderlik is. God bly altyd dieselfde. En hy sê dit op 'n baie mooi manier. Hy noem eers vir God die Vader van ligte. Nou dit is 'n bekende uitdrukking in Jakobus se tyd gewees, maar daardie woordjie ligte beteken die sterre van die hemel, die maan, die son, die hemelligte wat in die aande geskyn het. En dan sê hy, wanneer hy klaar gesê het, dat God die Vader van ligte is, en hy ons klaar binne in daai raamwerk gebring, en dan sê hy, by God is daar nie 'n skaduwee van omkeer nie, daar's nie verandering nie. Nou as 'n mens na die ligte kyk, na die sterre van die hemel, na die maan, na die son, dan sien 'n mens dat daardie dinge die hele tyd verander. Die son kom in verskillende tye van die jaar, op verskillende tye van die dag op. Die maan lyk asof hy konstant 'n oorlog voer tussen die lig en die skaduwee. Die sterre skitter en skiet en skyn en alles verander, maar by God, by die Vader van hierdie ligte, is daar geen verandering nie. Hy bly altyd dieselfde. Psalm 102 vers 28 sê, maar U bly dieselfde en die jare het geen einde nie. Nou sien, dis vir Jakobus belangrik dat ons sal besef dat God dieselfde is, want hy wil vir ons iets sê van die Here. En dit wat hy vir ons van die Here wil sê, druk hy op 'n bietjie van 'n ingewikkelde manier uit. Hy sê, want elke goeie gif, nou daardie goeie gif in moderne Afrikaans klink nie vir my soos 'n goeie uitdrukking nie. Dit klink asof ons praat van Roundup, waarmee ons die kerk se plantjies doodmaak, nê. Maar hierdie goeie gif verwys na die Engelse woord gift, nê? Dit is elke goeie geskenk wat die Here gee. En dan sê hy daarna elke goeie gawe. 'n Gawe is al reeds goed, so om te sê iets is 'n goeie gawe beteken dis amper oordrewe goed. Alles wat volkome goed is, alles wat 'n geskenk is, alles wat heilig is, alles wat mooi is, kom van die Vader van ligte, by wie daar geen verandering is nie. Met ander woorde, daardie goedheid, daardie heiligheid, daardie mooiheid, daardie geskenke wat hy aan die begin gegee het, geliefdes, gee hy vandag nog. En dan kom beskryf hy hierdie geskenk in vers 18. Hy sê, ons is deur die woord van waarheid nuut gemaak, sodat ons die eerstelinge van sy skepsele kan wees. Nou dis 'n ingewikkelde frase, maar dit beteken eenvoudig, die woord van waarheid is die evangelie, die woord van die Here Jesus Christus. En dit het ons nuut gemaak deurdat ons sy kinders geword het. En toe ons sy kinders geword het, het ons die eerstelinge geword. Die eerste dinge wat hy gemaak het in hierdie nuwe skepping waarmee hy besig is, in hierdie koninkryk van God. Jy sien, Jakobus is nie besig om vir ons 5 vinnige stappe te gee om versoeking te vermy nie. Hy's besig om vir ons te sê, hoe eenvoudig lyk jou versoeking nie eintlik, as jou verhouding met God reg is nie. Want as jy by God gestaan het die grootheid van dit wat hy vir jou gee, het die realiteit van hierdie geskenk, hierdie genade wat hy vir jou gee, so groot gelyk dat die versoeking nie eers meer 'n versoeking sou wees nie. As ek vir my kind 'n melkskommel voorhou, nee, hy se diabetes, so dis 'n regte versoeking, dan is daardie versoeking 'n groot versoeking, nee. Dit lyk vir hom wonderlik, sy mond water sommer so, sy oë raak so glaserig as hy daardie melkskommel sien. Maar as ek vir hom daardie melkskommel en 'n motorfiets wys, en ek sê vir hom, kies vir my die een wat jy die meeste wil hê, dan sal hy verseker daardie melkskommel so vinnig as wat hy kan by die venster uitgooi en daardie motorfiets met al 2 arms aangryp. En dis presies wat Jakobus hier probeer kommunikeer. As ons die grootheid sien van dit wat God vir ons gegee het, as ons sy genadegawes kan ontdek, as ons sy liefde kan ken, as ons hierdie nuwe lewe kan ken van die Here Jesus, dan lyk die versoekings van hierdie wêreld eintlik eenvoudig. Gisterand, ek preek altyd vir my vrou voordat ek hier kom preek, om te kyk of sy
my wil stenig of nie. So gisteraand toe gee ek haar nou hierdie preek en toe sê ek vir haar, jy weet, ons het albei gerook. Ek wil nie oor rook praat, ek praat in die algemeen, ek gebruik het voorbeelde, maar ons het albei gerook. Ek sê vir haar, dit is so eenvoudig soos om te vra, wil jy 'n roker wees as jy eendag voor God staan? Wil jy 'n drinker wees? Of 'n skinnerbek? Of iemand wat by die huis lê op Sondag? Wil jy kyk na alles wat hy jou gegee het en besef op daardie dag dat jy daardie heilige dinge gelos het vir die eenvoudige, tydelike dinge van hierdie wêreld? 1 Johannes 2 vers 17 sê, en die wêreld gaan verby en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. En daarin is vir my die verlossing van versoeking. Nie in 5 vinnige stappe nie, maar in ons verhouding met die Here, in ons nabyheid aan die Here, aan ons gemeenskap met die Here, aan die feit dat ons in hom bly, soos die wynlote in die wynstok. Want as ek by die Here is, as ek in die Here is, as ek besig is om my tyd en my energie en my gedagtes en my hart en my lewe in die Here uit te giet, sal ek nie tyd hê vir die eenvoudige versoekings wat hierdie wêreld bied nie. Die wêreld gaan nog steeds kom met versoeking. Die wêreld gaan nog steeds kom en ons probeer verlei. Die duiwel sal nog steeds al sy kragte inspann om hierdie versoekings van hierdie wêreld so aanloklik as moontlik te maak, maar as jou oë gefestig is op die Here, dan verloor daardie versoeking sy krag. Die duiwel het sy tyd gemors met die Here in die woestyn. Want daar was niks in Christus Jesus wat nie aan die Vader behoort het nie. Daar was niks in die Here Jesus wat iets buite God wou hê nie. Dis hoe ons versoeking oorwin. Dis hoe ons sterk staan in die Here. Bly in hom, soos hy in julle. My liewe vriende, ons moet besef dat ons in 'n worstelstryd teen bose magte staan. En dat die duiwel en die bose magte en my omstandighede en my verlede en wat ook al anders ek in my lewe kan identifiseer, alles wil inspann om my verhouding met die Here te vernietig, om my lewe te verwoes en hierdie lewe so aaklig as moontlik te maak. Maar die keuse om vir hierdie versoeking in te gee, is joune. 1 Korintiërs 10 vers 31 beloof ons, geen versoeking het julle aangegryp, behalwe 'n menslike nie. God is getrou, wat nie sal gee dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar sal saam met die versoeking ook die uitweg gee. As die versoeking van hierdie wêreld oor jou pad kom, draai jou gesig na Jesus. Dis jou enigste verweer teen versoeking. Jy gaan 'n sondaar bly totdat die Here Jesus ons kom haal. Net soos ek. En versoeking gaan altyd 'n versoeking wees totdat die Here Jesus kom. In jouself kan jy nie wegstap van versoeking nie. Maar as jy aan die Here Jesus vashou, kan hy jou dalk wegdra. Galasiërs 5 vers 16 sê vir ons, wandel deur die Gees. Leef deur die Gees, leef in die Gees. Dit praat van daardie diepe verbinding met die Here. Hoekom? Dan sal julle nooit, nie partykeer nie sommer nie, maar nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Vanoggend kom breek ek in die naam van die Here Jesus elke ketting, elke verbinding, elke houvas wat jy dink sonde oor jou lewe het.
En ek kom sê vir jou dat die Here Jesus aan die kruis die kop van die slang vermorsel het, sodat hy geen krag meer het, buiten dit wat jy kies om vir hom te gee nie. En ek kom pleit by jou, wanneer daardie dinge aan jou trek, hou vas aan die Here, soek vir die Here. Hy maak die vishoek iets eenvoudig, waarby ons verby kan swem, tot binne in sy hande. Kom ons bid saam. Amen. Here, vanoggend kom erken ons, U het ons nie verlos vir een dag nie. U het ons verlos vir nou. U het die krag van sonde in ons lewens reeds verbreek aan die kruis. U het ons reeds gevul met die Gees van God, wat sterker is as enige natuur, wat ons dring en dryf en wegsleep en verlok na die sonde. Maak ons gehoorsaam. Skep in ons 'n begeerte om te sê, net die Here sal ek dien. Net vir hom sal ek leef. Net hy is my lus en my begeerte. Aan U, o Here, wat krag het om dit vir ons elkeen te doen. Al die eer en aanbidding en lof van ons harte, totdat U kom en ons vir ewig as verlostes voor U staan. Amen. Kom ons staan en dan sluit ons af met hierdie lied, Ek wat vergifnis, Heer, ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet hoe ek na U verlang het, U het U guns my aangebied. Kom ons sing hierdie lied van verlossing tot eer van die Here. Baie dankie. Ek wat vergifnis hier ontvang het, sing dankbaar my verlossingslied. U weet hoe ek na U verlang het, U het U guns my aangebied. Ek loof en prys U derentyd, ek loof en prys U derentyd, en roem U groot barmhartigheid, en roem U groot barmhartigheid. Ek was verlore in my sonde, en van die goeie weg vervreemd. Doch doen die Heer aan my die wonder, om my as kind terug te neem. Ek loof en prys U derentyd, ek loof en prys U derentyd, en roem U groot barmhartigheid, en roem U groot barmhartigheid. O God wat ryk is aan ontferming, weerhou genade nooit van my, maar hou my steeds in U beskerming, by U sal ek vir altyd bly. Ek loof en prys U derentyd, ek loof en prys U derentyd, en roem U groot barmhartigheid, en roem U groot barmhartigheid.
gemeente, ontvang dan nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God onse Vader en die teer opsoekende gemeenskap van sy Heilige Gees, wees en bly met u elkeen, altyd in verbinding met hom, totdat hy kom. Amen. Baie dankie.